Kombuis wordt met trots geborg door Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Ons kop die maandag weer op een soetnoot en een gesonde noot af. Bij mij in die kombuis is chef Pally. Pally, altijd lekker om samen met jou te kook. Dankie, ja, dankie Henry. Ik denk, mens begin altijd de week goed met een beetje pudding. Natuurlijk, jy het energie nodig. Ons weet, suiker wordt omskep in energie en dis wat jy nodig het. Daar is so, jou verduideliking. Definitief. Wat maak ons vandag? So, ons maak vandag een chocolade terrine. So, terrine is eigenlijk traditioneel savory dis of sout dis. Mm-hmm. Wat gewoonlijk laag vlees aan die binnenkant het. Ja. Vandaag doen ons het een beetje anders. Ons doen chocolade, la en sponskoek wat met olijfolie gemaakt is. So, ons kan eigenlijk afskop met dit. Wat ek hier binnen in hierdie kan ek sê, voedselmenger het, is net drie eiers, wat ons dan nou, hulle noem het ribbon stuif, wanneer die eiers nou net so geklits is, tot hy so lekker stuif geklop is. Ja. En ons gaan dan saam met dit, het ek net so twee eetlepels bakpoeier, koekmeel, en een theelepelkie bakpoeier. Ons gooi dit sommer saam met dit al in. En dan een bietjie van die BWL so olijfolie. So die lekker ding van hierdie is, dit is nie verskriklike sterk olijfolie bedoelende. Ja. Hy gaan die hele dis oorpower nie, maar mense het een bietjie botter of olie in hierdie dis nodig om hom te laat een bietjie rys en bietjie diepte gee. En wat ons nou net doen, ons vou hierdie nou net lekker in. Ons wil nie al die lug wat ons nou net in hierdie eiermengsel ingekry het, uithaal nie. Die meel voor die tijd, is het nodig om te sif of niet noodwendig? Ach, maar niet noodwendig nie, of niet eindelijk niet. Hulle sê maar altijd als je bak moet je maar eindelijk sif, maar dit is rarig nou nie die einde van die wereld nie. Jy sal nou sien wat ons doen met hierdie, dit is hoekom ek nou nie sê, dit is verskriklik nodig nie. So jy het hom nou net lekker deurgemeng, en dan het ons net hier van hierdie silicon matte, maar jy kan gewoon een bakpoeie, hoe kan ek sê, baking paper ook gebruik, net een bietjie van Bewalse, van hierdie Bakewell pink spray van hulle. En dan gaan ons het rarig nogal lekker dun van hierdie opgooi en net een van hierdie spatulas gebruik. Net om je egalig dinne maar te wryf. Ja, en ons wil hom net, ons wil eindelijk net hierdie hele silicon pad half so bietjie net mooi. Kijk naar die laat professionele hande, nee? Ek doen het daarom vir 'n lewe. So, ons gaan hom sommer net so vat en dan gaan ons hom, die belangrike ding van hierdie koek is eindelijk dat hy nie te lang en die oond nie, anders word hy heeltemal droog. Okay. En dan kan ons hom nie gebruik nie. So hy gaan so 150 grade vir 8 minute. Soos 'n vinnige letter. En mens moet ook seker maar in acht neem die feit dat dit nie 'n behoorlike koek se dikte is wat jy gooi nie, is letterlik 'n dun type laagje wat jy gooi. Baie dun. Ek kan actually vir jou wys wat mens half in so dit is hoe hy dan op die einde van die dag dan nou uitkom. Ek het net 'n stuk afgesny. En die lekkering van dit is, ons gaan dan nou laagjes van hierdie bou in een koekpan en dan chocolade en koek, chocolade en koek en chocolade en koek. Sjoe, dit klink vir my goed, dit klink vir my na besigheid. Ja, en dan hierso wat ons nou die chocolade wat ons nou gebruik is natuurlijk net een rare lekker goeie donker chocolade. Sien, daar is jy gesonde element ook. Ek weet nie hoe mense kan dink jy is ongesond nie, want dit is natuurlijk, ja. En net sommer het ons een klein bietjie limoen. Aha. Sommer limoenzest wat ons net al ingesit het. En dan van hierdie rare oulike fennelblommiekies. En jy kan actually ruik aan of jy kan proe aan as jy wil. Dit ruik soos fennel. En jy kan hem eet. Jy kan hem eet en ek gooi net so'n bietjie van dit al in en dit gee ook natuurlijk weer lekker diepte. Diepte aan die dis. Sterk reek of geer dan. Ja, dit proe so'n bietjie soos licorice. Ja. So daar het jy dit. Hierdie gaan ons dan nou meng en dan gaan jy na vir ons dan maar ook wys hoe om die verskillende lae te doen. Ja. Dit klink interessant, dit klink belovend, so maak seker jy bly ingeskakel op die groot ontbyt. Kom terug by die kombuis, ons is besig om ons self soet te gedra. Ja. Nee, ons het probeer. So ons het vinnig een dun laag, kom ons sê nou maar, wat is dit, een sponskoek, nee? Ja, so ons kan actually net so vinnig, hy kom nou die oontyd, so hy moet net een bietjie koud word, en dan ek snij hom gewoonlik net in lang reepe, en dan kan jy hom nou eindelijk maar net hierso so opleier, en ek het net een stikkie, want ek wil net vir jou half die dit wys so, binnen in hierdie, hier is gewoon een broodblikkie, brood, hoe kan ek sê, broodbak, tin, het ek net een laagje onderin en ons het net bykie kleeffilm hier so binnen en net om makkelijk te kan uithaal, eindelijk maar. So dan, wat mens dan basically doen is, jy sit maar net laagje vir laagje, so jy sit een bykie chocolade en dan weer een bykie van die sponskoek en wryf hom maar net lekker in en repeat, soos hulle sal sê, so 9-10 keer
tot jy heel boe is. Ja. En dan op die einde van die dag krijg jy een laagje wat nou... Dis nou so gelijk het. Dan laat jy hem natuurlijk net sit in die ijskast, dat hy bykie die chocolade weer stol. En belangrijk is dan dat het koud bedien word, anders smelt die chocolade weer. Ek het nou na die vraag gevraagd, toe antwoord ek eindelijk maar myself ook. Het was een dom vraag, sê my regisseur ook nou vir my. So, hier het ons net bykie chocolade, ach, bykie suiker wat gesmelt is, sommer dit gaan ons bykie boter ingooi. Mm-hmm. En ons maak het een lekker vinnige toffee saus. So, dit is so 50 gram se boter, 100 gram se suiker wat gesmelt is. En klits het net lekker saam. En sommer dit gaan ons net een bykie room. En nou die lekker ding van hierdie type style saus, butterscotch saus, toffee saus, wat ewer mense dit al wil noem, is jy kan enige geur hier binne insit. Jy kan 'n bietjie sout sommer dit insit of jy kan 'n bietjie weet as jy 'n bietjie soos whisky wil insit of 'n sterker likeur wil insit of enigiets soos dit, kan mens enige tyd half daai geure by dit insit. Baie populêr is natuurlik die nuwe gesoute karamel saus of ja, dat jy daai sout soet tipe smaak het. Ja. So ons kan actually begin een beetje opdien. En terwijl daai ek hier aan die gang gaan, gaan ons net een beetje van die toffee saus wat ek voorheen gemaakt het, net hier so op een bord sit. En hulle sê ons altijd, less is more, maar in hierdie geval is more is more. Skep op. More is more. Want jy wil jy sê die saus moet lekker ingaan daar. En ek sal nou vir jy sê ons daai verskriklike soetsmaak gaan breek. En dan gaan mense nou net sommer lekker dik snij van hierdie chocolade terrein. En daar so kan jy nou eindelijk nog al mooi die laagjes. Ja, jy kan al letterlijk die verskillende laag sien. Ja, en dan hier so het ek net so'n bietjie limoen jelly wat ek gemaakt het. En ons het hom sommer net geset met agar-agar, wat eindelijk een seewier product is, wat dan niet wat lekker glutenvry is. Nie dat jy noodwendig nou hoef te worry oor dit nie. En dan het hier so'n bietjie siroom, wat ek net so oor gaan drizzel. Wow. Het is letterlijk geure van alles, want jy het jou sier, jy het jou soet combinatie en jy het jou sout combinatie wat hierin betrokken is. Ja, en dan het ons hier so'n bietjie gekarameliseerde limoenskul, wat ons dan net so saam met dit opgooi. En natuurlijk net bietjie van hierdie blommiekies, wat ons nou in hierdie karamelsaus gegooi het. En dan kan ons net bietjie garneer met een blommiekie of twee. Wat vir die mooigheid. Ja, bietjie vir die mooigheid. Ons moes altyd eerste met jou oor. Ja, ja. Pally, dankie, dit lyk baie lekker en dit lyk actually baie eenvoudig. As mens die eindproduksie, dan denk mens, sjoe, hoe word die aan mekaar gesit? En as jy stap vir stap wat, maak het makkeliker, so dankie. Ja, ek denk mens kan het baie makkelijk in by die huis doen en het is bykie tyd, hoe kan hulle sê, time consuming of het vat bykie tyd, maar op die einde van die dag is het baie lekker nagereg. So daar het jy dit, hopelijk begin jy jou week recht, het lyk soet, het is soet en het is lekker. Ons gaan het nou geniet.